Hallo julle, ons is weer terug. En dit is baie emosioneel. Ek drink trane so na my oë. So ek dink, ja, hou ons dop. En hierdie is wat ons noem die eina aan my oog. Kom ons doen dit. Chop. Hierdie is jy vat die uitjie. Die vrot uitjie. Chop hom. Dis nou die vrot gedeelte uit. Dis ook nou nie vrot ui. Kap hierdie twister baby hierso. Moet blaan, dan die eie. OK. Verstaan. Sit hom aan. Draai hom. En jy draai hom, en jy draai hom, en jy draai hom, en jy draai hom, en jy draai hom. En as jy weer kyk, chop onion, het jy 'n perfekte hoopie chopped onions. Hallo julle, ek is nat meel. Ek het 'n nuwe eie resep. Jy vat 2 handjies vol eitjies. Dis 3. Lyk dit of ek kan tel? Dit is genoeg. Sit dit in jou kogel. Sit dit in jou oogies. Kan jy sien my oog is toe? Hy is oop. En dan kyk jy hoe lank jy dit hier kan hou. Jy kan nie baie lank nie. Hy oog is oop, sien. Dit is moeilik, want dit voel asof iemand dit in 'n nuwe ou ring indruk. Dit brand regtig baie. Dit is nie iets om oor te huil nie. Dit stel so gespaar. Dit is ook nie lekker nie. Maar dit is 'n baie goeie resep. Vir as jy regtig vir jou goeie sê ek is lief vir jou en jy is nie eintlik nie en jy wil net maak of jy sensitief is. Want mense is mos nie meer sensitief vandag. Kyk hier. Die trane loop soms so bly as hy. Ek sê ek los hierdie resep in jou hande. Kry. Doen dit. So dit is mal Nico wat volgende die eibril aansit. Ai ai ai. Okay, daar's hy. Eitjies is in. Ha my sien. Lele. Dis f***ing braai. Ek sien hom. Ek het niks geraak.